Hierdie week se episode gee wonderlike planne vir drie uitsonderlike soorte partytjies. Ons kyk na 'n baba partytjie, 'n jaareindfunksie en 'n hane party. Ek is in my element met al die selfdoen planne wat ek gee. Kyk saam, want jy kan dit ook aanpak. Woensdag aand 5:30. Met trots geborg deur HGG Finansiële Groep.